Welkom op hierdie woensdag en ons is al amper weer in die middel van Mei. En die dinge gaan lekker vinnig en aan die gang. Mag jy geseend wees vandag. Mag jy dit wat ons hier beleef en ervaar en lees en saam deurgaan, mag jy dit aan jou openbaar, mag die Heilige Gees vir jou 'n werklike diamant vandag gee wat jy net kan weer besef. Maar die God weet presies waar ek is en hy is hier. Nou vandag kyk ons na Titus. En Titus was een van, is 'n brief wat Paulus skryf van hierdie jong man en dis die 17de boek in die Nuwe Testament van die Bybel. En Titus was 'n bekeerling uit die heidenasies. Hy het jarelang 'n getroue medewerker van Paulus gewees, het saam kerke geplant en sy werk was baie om die ouderlinge op te lei, om kerke te plant, gemeentes se strukture in plek te sit en dan om gelowiges te wys hoe hulle moet optree, wat ouderlinge se gedrag moet wees, hoe die kerk moet optree, hoe die mense wat daar Jesus volg moet optree. Hy het eintlik gefokus op Jesus se manier van lewe en dit aan mense kom oorvertel. Maar dan wat Titus wel gedoen het, hy het geleef in 'n tyd na Jesus reeds gekom het, waar die mense Jesus al beleef het en sy volgelingskap besig was om te groei. En dan hierdie gedeelte in Titus 2 vers 11 tot 14. Die genade van God wat verlossing bring het immers aan alle mense verskyn. Dit voed ons op om die goddelose leefwyse en die wêreldse begeerlikhede te laat vaar en met selfbeheersing, opregtheid en godsvrug in die teenswoordige wêreld te lewe. Terwyl ons uitsien na die gelukkige dag wat ons verwag, op daardie dag sal die heerlikheid van ons grote God en verlosser Jesus Christus verskyn. Hy het homself vir ons as offer gegee om ons van alle ongeregtigheid vry te maak en ons van sonde te reinig, sodat ons sy eie volk kan wees wat ywerig is om die goeie te doen. Die engel sê in vers 13, while we wait for the blessed hope. Wat duidelik is uit Paulus se brief en sy woorde is dat ons ywerig moet leef. Dat ons in ons wagtydperk, ons wag vir die dag wat Jesus weer gaan kom en die aarde nuut en vry gaan maak, in daardie tyd moet ek en jy met ywerigheid wag. Hy sê in vers 13, terwyl ons uitsien na die gelukkige dag wat ons verwag. 'N ywerige leefstyl. En wat hy eintlik vir ons sê, is keer terug na die goeie nuus toe. Ek en jy hoef nie die Bybel te herontwerp nie. Ek en jy hoef nie 'n nuwe evangelie te skep nie. Ek en jy moet die goeie nuus vertel van, hoorie, ons is kinders van God. Jesus het vir ons gesterf, ons sondes is vergewe, kom ons leef nie meer langer as slawe nie, kom ons leef vry van ou gewoontes en sê, ja, maar dis maar hoe ek koop, jy hoef nie daarmee te koop nie, jy is 'n kind van God, jy kan anders leef. Jy hoef nie hierdie wêreld te veg nie, ek en jy kan sê, Here, dis hierdie wêreld, ek is saam met u en ek is in hierdie wêreld, maar mag jy vir my die krag, jy mag jy vir my die wysheid gee, mag jy vir my die deure oopmaak, sodat mense u krag en u grootheid kan beleef. Hy sê, leef met 'n ywerigheid. So die vraag vandag is, hoe leef ek en jy? Leef jy met 'n afwagting en ywerigheid? Of leef jy met 'n absolute oor hierdie wêreld is sinneloos, ek het nie meer energie nie, ek is nie lus vir hierdie ding nie, dis net swaar. Sien ek en jy moet, die koninkryk van God moet mense kan beleef, is hier. Die koninkryk van God is nou ook. En ons, hierdie aarde, hierdie wêreld wag vir die kinders van God om op te staan en beheer te vat oor die natuur, oor die wêreld, oor die mensdom en dat hierdie wêreld en gemeenskap anders lyk. Met ywerigheid moet ons mense wys. Nie met hoogmoed nie, met ywerigheid, met liefde hulle wys hoe Jesus geleef het. Joyce Meyer antwoord, sy sê, don't wait around waiting for God to do something that he's already given you the power to do. Daar's goed wat ek en jy kan doen vandag. Nie uit eie krag uit nie. Dit die krag van die Heilige Gees, dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is binne my en jou. Wanneer jy glo, Jesus het vir jou gesterf en opgestaan uit die dood. Mag jy vandag met daardie krag hierdie wêreld aanpak. En met ywer jou werk doen, met ywer in gesprekke ingaan, met ywer net vriend en familie laat wees. Mag God se liefde, Jesus se liefde, deur jou vandag skyn. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U elke keer ons ontmoet waar ons is. Ek dink nie toe ons volgende opstaan het ons gedink uit die boek Titus gaan ons iets kry nie. Nie 'n boek waarna toe ons sommer net sal blaai in die Bybel en sê ek wil bietjie vandag daaruit lees nie, maar hierdie brief van Paulus. Hier kom openbaar vir ons u hart weer en sê, maar dis wat ek wil hê jy moet doen. Terwyl jy wag, leef met ywerigheid. Leef met 'n afwagting, leef met 'n hoop. Net soos dat ons nie soos die goddelose rou nie, gaan ons ook nie soos die goddelose sonder hoop leef nie. Mag ons vandag met ywer aanpak dit wat u ons hande gee om te doen en mag ons u daardeur loof en prys. Bid dit in Jesus naam. Amen. Lekker dag verder en mag jy vandag met ywer en durf en daad hierdie wêreld aanpak. Tot sien.